Goeiedag almal, Jeremia 6 vers 16. So spreek die Here: Staan op die weë en kyk en vra na die ou paaie waar tog die goeie weg is en wandel daarin en julle sal rus vind vir julle siel. Tot dusver hierdie week het ons gekyk na die volgende ou paai wat ons nie mag vergeet nie. Eerstens, Johannes 10 vers 7. Ek is die deur van die skape. Tweedens, Johannes 14 vers 6. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. En gister Galasiërs 5 vers 16 en 17. Wandel deur die Gees. Nou kom ons kyk vandag na nog een van die ou paaie, die goeie weg wat ons nie mag vergeet op ons reis vorentoe nie. 1 Petrus 1 vers 16. Wees heilig, want ek is heilig. En hoor bietjie hoe lees dit in Levitikus 11 vers 44, want ek is die Here jou God. Toon dan dat jy heilig is en wees heilig, want ek is heilig. Nou die woord heilig in Grieks is hagios en kadosh in Hebreëus en albei dui op karakter. Die wyse hoe jy jou lewe leef, die manier hoe jy optree, die manier hoe jy reageer, hoe jy dink, hoe jy praat en hoe jy dinge doen. Wees heilig beteken om jou gedagtes te omgord en om bewuslik te fokus op dit wat goed en reg is. Wees heilig beteken jou denke is selfbeheerst en nugter en is nie deel van kruheid, hysterie of irrasionele uitbarstings nie. Heilige denke neem elke gedagte gevange en laat nie toe dat verkeerde, bose gesindhede ontkiem en floreer nie. Wees heilig dui op 'n versigtige, 'n stabiele en selfbeheerste lewe wat nie toelaat dat uiterlike omstandighede jou innerlike vrede vernietig nie. Wees heilig beteken Jesaja 60 vers 1 en 2. Staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en die donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. Wees heilig, want ek is heilig. Wat eintlik in 'n neutedop beteken, wees anders soos wat ek ook anders is in alles wat jy doen. Ag Here, help ons hiermee. Hierdie ou pad wat duisende jare alreeds die pad na sukses vir elkeen van ons is. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.